Hallo, welkom hier so by Farmbook. Okay, ek het hier vinnig by Sakata gestop. Ander gewoonte net so vinnig hoor hoe gaan dit daar so en so voort. So, kom ons vind 'n bietjie uit hier so like cool en al hierdie dinge en was dit die afgelope jaar en hoe like die dinge vorentoe. Alex, hoe like dit? Goed en met jou? Nee, wat aan die gang? Die doodsnikke van Nampo, hoe like dit? Hoe was dit by julle? Dit was nogal baie besig gewees hierdie week. Ek dink ons het baie goed gedoen. Hier is nogal redelijk baie voete wat hier beweeg. Voel vir ons asof dit bietjie meer was as ander jare. Ek is baie baie bly om dit te hoor. Jy het genoeg saad verkoop. Ja, ons het nogal 'n klompie saad verkoop. Nee, ek is bly. Nou, maar sê gou vir my, so kom ons chat gou bietjie oor die koolbedryf. Jy is immers nou die koolekspert. Sê gou my so vinnige oorwig van die jaar tot op hede. Hoe was die kool gewees vir die ouens? Jong, daar was redelike verkoop aan die begin van die seisoen gewees en toe dit bietjie begin afplat en so aan as gevolg van te veel op die mark. So die prys was vir 'n hele rukkie was dit nogal redelik laag gewees. En dit ons bietjie kon sien is aan dat die verkoop het bietjie afgeplat. En nou weer hier in die begin van die jaar kon ons weer sien die verkoop begin opbeweeg en so aan omdat ons kon sien die prys op die mark begin klim. So ja, toe daar weer 'n bietjie oplewing gekom in die koolbedryf. Nou, het sê gou vir my, in produksie gewys, ek is vir die ouens het 'n bietjie minder, obviously, te veel geplant, te min, en toe daardeur, enige interessante goed wat gebeur het, wat die, sê nou interessante goed, issues wat die ouens gehad het? Ek dink een van die belangrike goed is, wat maar nog steeds een probleem is die BSD, die Brassica Stunting Disorder, wat ons maar elke jaar sien in al die areas, en hy was nogal een redelike probleem gewees in sekere areas weer die jaar, wat baie hoë verliese was vir die boere en so. En die ander ding wat ons nou gesien het hier in die einde van die reën, toe die reën nou begin kom het en so, is swartvrot wat nogal 'n groot probleem was op kool. Swartvrot, nou verduidelik my gou vinnig, kom ons begin uit BSD, wat is dit? Jy sê is... Ja, BSD is Brassica Stunting Disorder, dit is... ons kan nog nie sê precies wat dit is nie, maar dit is een virus. Ja. En hy word oorgedra deur die plantluise. Spesifiek een van die hoofplantluise is die groen perske aphid. En hy dra die virus dan oor van plant na plant. So die ouens moet sorg dat hulle plantluise ordentlik beheer. Spuit my eerder voor die tyd, moenie daai kans vat. Ja, ek dink een van die issues wat die ouens wat hulle nie besef nie is dit is een plantluis wat 3 of 4 plante beïnvloed en so hulle dink hulle moet 'n klomp plantluise sien voordat hulle 'n probleem moet aanspreek. As jy plantluise in jou land sien, dan is die kans klaar goed dat dit daar is. Maak nie saak hoeveel hulle daar is of hoeveel daar nie is nie. As hulle daar is, gaan nie begin BSD in jou land sien. So sort hulle uit, dis die kort en die lang. Ja. Okay, en dan die swartvrot is gevolg van die reën. Ja, dit is 'n xanthomonas, dit is 'n bakteriese siekte. Ongelukkig is daar nie regtig beheermaatreëls nie. Dit is maar sanitasie, so jy moet sorg dat jou plante op ridges of op beddings geplant word, dat hulle droog slaap en dat jy water so ver as moontlik weghou van die blare af. En plantvariëteite wat weerstand het daarteen. Dit is maar die belangrike. So daar is plantvariëteite wat 'n bietjie beter weerstand het teen dit. Ja, verseker. As jy nou moet vat die tyd wat kom nou, die ouens wat nou aanplantings doen en daar goed, wat se goedjies wat hulle voor moet uitkyk in die volgende siklus? Okay, ons is nou eintlik in die winter saai slot en so saadskiet is 'n groot probleem, plantvariëteite wat nie wil vinnig nie, wat bolting resistance het vir die winter, maar hiervan volgende maand af begin ons al klaar weer, begin ons saaiprogramme aanpas weer vir die somer. So dan moet die ouens weer begin kyk na somervariëteite. Maar goed, hier waar ek by Nampo staan, voel dit nog vir my so somer. Ja, wel, ons weet nog nie of die winter 'n koue winter gaan wees of 'n warm winter, ons sal maar moet sien. En hy is nog redelik laat ook en so. Maar aan die ander kant is dit weer goed vir die mielieboere. Ja, dit is waar. Nee, ryp ons nie so klap nie, nee. Ja, is reg, Alex, baie baie dank. Right, so dit is Alex Brokhorst van Sakata. As julle enige vrae het oor kool, hy sê om te bel. Hy sê hulle mooi kan help, al die lekker dinge. So, dit is hier van Nampo 2019. Tot volgende keer. Groete.